Paulus sê, ek bid dat hy deur sy gees uit die rijkdom van sy heerlijkheid aan julle die kracht sal gee om innerlijk sterk te word. En dat Christus deur die geloof in julle harte sal woon en dat julle in die liefde altyd gewortel en gegrondves sal wees. Mag julle in staat wees om saam met al die gelowiges te begryp hoe wyd en ver en hoog en diep die liefde van Christus strek. Mag julle sy liefde ken, 'n liefde wat ons verstand te bowe gaan, en mag julle heeltemal vervul word met die volheid van God. Ek sal jou lief hê, no matter what. Ek gaan jou nooit los nie. Liefde kan niemand koop nie. En geluk en gezondheid kan ons nie koop nie. Daar is klein dinge wat so precious is, wat jy nooit kan koop met geld. En hierdie liefde wat jylle het, is kostbaar, is onvervangbaar, ononderhandelbaar. En dit is iets wat net jylle twee deel. Belofte in hierdie woord is julle sin. Hou vas aan my, hou vas aan mekaar, bou op hierdie liefde wat julle in mekaar gevind het. En pas mekaar op en werk mooi met mekaar, want ons leven is eintlik so kort, nee. Ons is tydelik hier, en elke dag het ons om te geniet en te waardeer, en terwyl ou jonk is, is het so lekker. Bybel sê, geniet het saam met die vrou van jou jeug. Mag jylle vervul word met sy volheid. Mag jylle werkelijk waar beleef elke dag alles wat hy vir jylle het. En mag hy vir jylle meer doen as wat jylle ooit kan bid of dink. Die journey begin nou.